Hou op. Hallo julle, my naam is Elsie en ek wil graag vir julle drie groot woorde of woordjies sê wat julle asseblief moet nie sê nie. Moet dit nie sê nie. En nommer 1 is ek kan nie. Ek kan nie dit doen nie. Ek kan nie dit doen nie. Ek kan nie dat doen nie. Julle, asseblief, hou op om dit te. Nommer 2 is nooit nie. Ek sal nooit nie. Ek sal nooit daai perfekte werk kry nie. Ek sal nooit finansiëel vry wees nie. Ek sal nooit dit wees nie. En nommer 3, hou op sê daar gaan buitenin iets fout gaan. Alles loop altyd fout. Jy weet, iets gaan verkeerd loop. Mense, julle het soveel power in die woorde wat julle sê en julle sê dit vir julleself. En jy hoor dit. Met ander woorde, jy glo dit. Glo jy regtig dit? Mense, toe ek begin het met digitale bemarking, het ek opgehou om hierdie woorde te sê, want dit was nie meer deel van my vocabulary nie. Ek wou dit nie meer deel hê van my vocabulary nie. Ek het besluit om daai woorde heeltemal uit te haal. Jy maak jouself negatief. So as julle wil meer inligting hê oor digitale bemarking of julle wil regtig begin daai woorde verander van ek sal nooit na ek sal, of ek kan nie na ek kan, of dit gaan verkeerd loop na dit gaan nie verkeerd loop nie. Asseblief direct message my, asseblief. Ja, net so. Direct message my asseblief en dan stuur ek my nommertjie vir jou en dan gesels ons lekker en ek vertel julle meer inligting oor digital marketing. Ek hoop julle het 'n lekker dag. Bye.